Ons weet nou al almal dat daar 'n hele familie eekhorinkies in die groot groen woud, die Nonnewoud, woon. Dit gebeur natuurlik so dan en wan dat ander diere verdwaal en per ongeluk daar beland. En dis presies wat met die eystervark gebeur het. Ah, wie is jy? Ek is Oscar die eystervark. Ek sien, waarvandaan af kom jy? Ver, ver van hier af. Waar is die ver van hier af? Die oorkant van die rivier. Nou gaan nou maar weer terug soontoe. Ons het jou nie nodig om ons water hier te kom staan en... Wat? Wag 'n bietjie, ou vriend. As 'n mens by ander mense water drink, sê jy ten minste dankie wanneer jy loop. Ek het mos. Maar ek het niks gehoor nie. Ek het dit in my hart gesê. Moenie my been staan en trek nie. Laat my nou verbykom. Nie voor jy gesê het ekskuus dat jy so parmantig en ongeskik is nie. Oppas, jy gaan seer kry. Ag, jy dink seker jy kan my daarmee bang maak, né? Want ek is nie bang vir jou ou penne nie. Ek sal hulle een vir een uittrek. Dis reg, ja, loop, draai om en loop weg toe. Ah! Jy gaan toch nie. Nee. Au, jou gemene ding uit my gesteek. Hou stil, hoe moet ek die penne uittrek as jy so rondfluit? Hoe weet jy nie hoe seer dit is nie? Ek kom daarvan as jy met eystervark geskoor soek. Was nie ekkie. Heila, ek kan dit nie help as hy skielik net op my afstorm nie. Heila, stadig. Is eystervarke dan so gevaarlik? Ek het nog nooit gehoor van een wat eekhorings aanval. Dis regte monster. Heila, soos hy te kere gegaan het. Heila! Het 'n eystervark regtig vir Felix gestorm? Kom kyk net na al die penne wat in my voet steek. Ah! Jy sit dan maar vreeslike keel op oor so 'n paar pennetjies, hè? Oh, dis seker Oscar met wie jy kennis gemaak het. Ken jy hom dan? Is hy so gevaarlik soos wat hy klink? Ek ken hom, ja. Hy is nog altyd 'n bekleierige knaap en niemand hou eintlik van hom nie. Hy dwaal so rond want niemand wil hê hy moet naby hulle bly nie. Mami, ek is bang. Dis nie baie lekker om te weet so gedrog loop in die woud rond. Ek het nog nooit gehoor van 'n eystervark wat 'n eekhoring opgeëet het nie. As jy hom teekom, bly net uit sy pad uit. Boep, draai jou om hom. Oh. Rakker, jy gaan nie soontoe nie, gehoor? Maar ek wil gaan. Hoekom kan ek Sê nou net jy loop jou in die eystervark vas. Ek het nie daaraan gedink nie. Wil jy vol penne gesteek word soos Felix? O oh, nee. Ah, hy kom uit! Oh, kom ons hardloop. Wat het gebeur? Hy het skielik voor ons gestaan. Wie het skielik voor julle gestaan? Hoe kan jy nog vra die eystervark? Wie anders? Het julle die eystervark gesien? Hy het net so uit die bloute voor ons gestaan. Hy wou ons opvreet, nee, Rakker. Ja, hy het sy bek opgerek en geknor. O, oh, dis verskriklik. Kom, laat ons vir die ander gaan vertel. Wag vir my, wag! Wat is julle so haastig? Die eystervark het hulle twee oorval. Kan julle dit glo? Hy het sy yslike groot bek oopgerek en toe het hy vir Leni en Rakker opgevreet. Huh? Wat nou? Het ek iets doms gesê? Hoe kon hy hulle opgevreet het? Hulle sit dan daar langs jou. O, jy's reg, ek het dit vergeet. Dit is waar dat die eystervark probeer het om ons op te vreet en dit was erg genoeg geweest. Ek was baie bang geweest. Dis tog snaaks, Gysbaard het dan gesê dat eystervarke nie eekhorinkies eet nie. Dink julle regtig hy wou julle opvreet? Probeer jy miskien sê ek jok, hè? Nee, dis glad nie wat ek bedoel nie. Het jy nie gehoor wat Kappie Houtkapper sê nie? Sy sê hy's 'n baie bekleierige eystervark en 'n mens moet draaie om hom loop. Dit kan seker wees. Ons praat weer wanneer jy hom Ja, self nee. gesien het, Pokkel. Wag maar net. Julle is reg, ek gaan self 'n bietjie kyk. Maar jy stoksiel alleen. Moenie na die nare ding toe gaan nie. As 'n mens gaan moeilikheid soek, Dan sal jy dit kry. Ons moet dadelik vir Grysbaard vertel. Ah, dit moet hy wees daarie. Is jy die eystervark van wie almal praat? Ah. Dit was mos jy wat vir Felix gesteek het, nee? Nou hoekom op aarde vang jy so iets aan? Jy weet ek moet sê jy lyk regtig vir my nogal vriendelik. Huh? Ek is nie bang nie en ek dink as jy kwaai is, is daar sekere rede voor. Vertel my wat gebeur het. Huh? Kom daar iets? O, dan is jy regtig kwaai. Waarvoor laat jy jou penne reis as ek met jou kom vriende maak? Oh, en ek dog nogal jy's vriendelik. Nee. Jou nare kerel. Bokkel, waarna toe gaan jy? Goeiemôre oom Oe. Kan oom dink dit was so hittetit of ek is ook deur 'n eystervark gesteek? Is dit vir oom snaaks? Dis nonsens. Oscar sal nooit so iets doen. Dink hom regtig so? Hy het dan sy penne laat reis en agteruit op my afgekom. Ek sê nog, hy sou niks gedoen het. Nee, hierdie keer kan ek oom nie glo nie. Al die eekhorinkies sê dan hy so 'n nare ou bakleierige eystervark. Dink nou mooi. Al die ander eekhorinkies is bang vir my, maar is jy bang vir my? Nee, ek en oom is baie groot maats. Sien jy nou? Dis presies dieselfde met Oscar. Hy is so gewoond daaraan dat niemand hom goed behandel nie, dat hy uiteindelik begin kwaai word het. Maar diep in sy hart is hy nog 'n gawe kerel. Maar hoekom het hy dan probeer om my te steek? Verstaan jy dit nie? Nee, ek het hom niks gemaak nie. Nou luister nou mooi. Gaan terug na hom toe, dan sal jy dit gou verstaan. Is oom seker? Doodseker. Nou verstaan ek. Hy het al die tyd die jakkals gevaar. Dis wat hy wou doen. Die eystervark was nie van plan om my seer te maak nie. Hy wou my net teen die jakkals waarsku. Dis hoekom hy sy penne laat reis het. Wag net asseblief 'n bietjie. Ek het 'n fout gemaak. Jy wou my teen die jakkals waarsku, nee. Baie dankie. Jy kon natuurlik net vir my geknik het of iets, maar dis niks. Ons sal nog maats word. Wil jy my maatjie wees? Hæ? En nou is die jakkals alweer hier. Ek kan niks sien nie. Wat is fout? Wat op aarde maak hy nou? Hy maak die neute by mekaar. Hi, dis oulik. Vang. Tevrede? Baie dankie. Dit was pragtig. Dis nog niks, kyk nou. Jy's reg, dis nog ouliker. Ek is so bly jy lag. Ek het geweet jy's nie kwaai nie. Julle weet hoe hy is, daar was geen keer aan hom nie. Het alles te goed gegaan? Wat bedoel jy? Ek is so bly jy's veilig. Ek was vreeslik bekommerd. Hoekom was jy bekommerd? Leni het ons nou net vertel dat jy die eystervark gaan soek het. Ek het hom Ek gekry het al op begin dink ons gaan jou nooit weer sien nie omdat hy jou opgevreet het. wat opgevreet het. Wel, miskien nie opgevreet het nie, maar lelik toegetakel en vol gate gesteek het. Nee, julle misgis julle heeltemal. Die eystervark is in werklikheid baie gaaf en niemand het dit geweet. Wat bedoel jy met gaaf? As jy met hom gaaf is, sal hy met jou ook gaaf wees. Ons twee het nou al baie groot maats geword. Jy en die eystervark. Natuurlik. Hier is jy alweer, jou nare gedierte. Jy kom maak net moeilikheid. Maak dat jy hier wegkom. Gaan drente liewer iewers anders rond. Is jy doof of wat is dit met jou? Toe, gee wat hierso. Weg is jy. Gaan na 'n ander woud toe. Niemand hier hou tog van jou nie. Toe, weg is jy. Weg is jy. Help julle, iets vreesliks het gebeur. Wat het nou weer gebeur? Die eystervark het vir Kappie houtkapper beet gekry en haar seer gemaak. Haar hele lyf is vol gate gesteek. Hy nooit, ek kan dit nie glo nie. Sien julle nou? Ek het julle mos gesê dis 'n gevaarlike dier daarin. Ah, dis seer. Dis verskriklik seer. Ek sal dit Luister, nooit is die oorleef storie nie. waar? Het die eystervark jou regtig vol gate gesteek? Ja, en sonder dat ek iets aan hom gedoen het, hy het my net skielik bespring en met sy penne losgetrek. Ek het duisende steekmerke. Het jy bed vir so baie steekmerke? Ja, my lyf is vol van die goed. Kyk maar as jy my nie glo nie, jou klein snip. Al wat ek sien is hierdie twee. Ekskuus hoor. Ah, al is daar net twee van hulle, is daar gif van die penne wat nou deur my hele lyf versprei. Oh, het voel vir my op my hart nou enige oomblik wil gaan staan, Eina. Eina. Ag, ons ken jou. Jy slaan ten minste 20 keer 'n week dood neer. Dis reg. Spot jy maar met 'n siek mens, hoor? Ek hoef nie daarna te luister nie, maar wag. Ek ken jou net so goed. Ek wil graag sien hoe lyk jy as daai gedierte jou beet kry, dan sal dit my beurt wees om te sit en lag oor die honderde penne wat hy in jou ingesteek het. Ek dink sy's reg, Grysbaard. Solank as wat daardie onding hier ronddwaal, sal nie een van ons met 'n geruste hart kan rondloop nie. Dis vandag haar beurt en môre miskien joune. Ja, nee, dit lyk my iets sal moet gedoen word. Ons moet hom net eenvoudig wegdryf uit die woud uit. Ja nee, dis 'n baie goeie plan. Ek sê ook ons moet hom so gou as wat ons kan hier uit die bos uitboener. Daar is hy. Jy is die skuldige een. Jy het twee van ons met jou penne gesteek, vir my en vir Kappie Houtkapper. Jy dink tog sekerlik nie ons gaan jou net los dat jy dit weer kan doen nie. Ja, sê vir my, hoekom het jy so 'n lelike ding gedoen? Nou is jy so bang dat jy nie geluid kan uitkry nie, né? Dis sy skuldige gewete wat maak dat hy nie 'n woord kan uitkry nie. Moenie doekies omdraai nie, sê net hy moet loop. Nee, Tante Leni, wag 'n bietjie. Moenie sê wag nie, bly liewer net stil. Maar miskien is dit nie eers waar nie. Ons weet almal hoe Kappie Houtkapper partykeer oordryf. Ek bedoel, hoekom vra ons nie net eers nie? O, so, ek sien jy gaan alweer teen ons almal kant kies, né? Nee, ek probeer net. Probeer se voet. Waar het jy nou al ooit gehoor 'n eekhoring beskerm 'n eystervark? Toe maar, ek loop nou. Nee, bly by ons. Nee, gee pad. Ja, nee, loop maar en jy hoef nie te dink ons gaan jammer wees jy's weg nie. Maar Ai, ek is daarom bly daai rusverstoorder is weg. Ja, dis nou weer rustig hier. Kom ons eet, ek is honger. Kom ons gaan kyk bietjie hoe lyk dit daar by die framboesbos. O ja, kom. Thank you. Weet jy wat, Kappie? Die eystervark probeer die jakkals van die eekhorings af weghou. Wat het jy nou net gesê? Jy het gesê hy is gemeen, maar hy is eintlik baie gaaf. Nee, wag 'n bietjie. Jy moet onthou hy het my aangeval, hoor? Kom nou. Ons twee weet hoe dit regtig was. Gaan vertel nou maar vir die eekhorings die waarheid toe. En hoekom sal ek so iets doen? Dis maklik. As jy dit nie doen nie, sal ek al die goed in jou kombuiskaste vir my vat. Maar ek kan aan 'n hele klomp goed dink. Jy maak mos altyd asof jy so siek is, maar dan gaan drink jy emmers en emmers vol kruiesap. Toe nou, verstaan ons mekaar baie mooi of nie? Gaan vertel jy dan maar gerus vir die eekhoringkies die waarheid. Jy weet baie goed hulle hardloop weg as ek naby hulle kom. Dan kan alles net bly soos dit is. Nee, ek wil hê die eekhoringkies moet weet hulle hoef nie bang te wees vir die eystervark nie. Hy is glad nie so onskuldig soos wat jy sê nie. As jy hom uitlos, is hy. Ek het gesien wat hy met sy penne gemaak het. Dit was niemand se skuld gewees behalwe jou eie nie. Ek het gesien presies wat gebeur het. Jy wou die arme dier wegjaag en hy het hom verdedig. Dit is doodnatuurlik. Ek hoef dit nie weer vir jou te sê nie. Jy weet dat jy gejok het. Ek dink maar net dit moet verskriklik vermoeiend wees om so lank met 'n leuen vol te hou. Dit sal baie beter wees as iemand met 'n swak hart so af en toe die waarheid praat, né? Wat? Wat sê jy? Dis die reine waarheid. Hy het my met sy penne gesteek omdat ek so vreeslik lelik was met hom. Wat? Daar het ons dit. Oscar! Oscar! Dis vir my ook nogal vreemd. Dit kos ons niks om gaaf met hom te wees nie. Dis mos wat oom ons tog altyd geleer het, né, oom? Maar ongelukkig het ons nou al vir die arme eystervark gesê hy moet pad gee uit ons woud uit. Wat bedoel jy ons? Wie het hom weggestuur, Grysbaard? Tanta is 'n mooi een. Tanta het die hardste geskree dat hy moet pad gee. Ja, omdat jy ons vertel het dat die eystervark vir Kappie Houtkapper aangeval het. Ag, hoekom het ek aan daai geskree van haar geluister? Mens kon nog nooit glo wat jy alles sê nie. Dit was vir jou al te lekker om stories aan te dra. Maar ek sê dan dit was dit. Hou op met julle gestry. Terwyl julle hier staan en rusie maak, is die jakkals besig om die eystervark dood te maak net omdat hy ons wil help. Ja nee, Swinkie is reg. Ons kan nie die arme dier in die steek laat nie. Ons moet probeer help. Dalk is ons te laat. Die jakkals het die eystervark seker al beskeer. Nee, kyk julle, 'n eystervark is darem 'n sterk dier. Ek weier om te glo dis wat gebeur het. Wat anders kon hom dan nou oorgekom het? Hy is natuurlik weg omdat julle almal so naar met hom was. Mooi bly, my klein maatjie. Miskien sien ons mekaar eendag weer. Oscar, kom terug! Ons het dit nie so bedoel nie. Oscar! Ons wil hê jy moet hier bly. Wat moet hy van ons dink? Ai, waar kon Oscar nou heen gegaan het? Niemand weet nie, nie eens Pokkel nie. En wanneer hy terugdink aan hoe die eystervark die keer met hom gespeel het, kom daar 'n knop in sy keel. Hy sou so graag met die eekhoorntjies wou maats maak, maar hy was tog so skaam. Snags in die warm somermaande is daar altyd baie vallende sterre. En party mense sê as jy iets wens wanneer 'n ster val, jou wens waar sal word. Soentjie glo vas daarin. Sy glo nie net in vallende sterre nie, sy glo ook in wat die sterre sê. Al wil Pokkel en hom o, hulle doodlag daaroor. En omdat die sterre dit voorspel, glo Soentjie ook dat daar eendag 'n dapper prins met 'n blommekransie op sy kop na haar toe sal kom. Dit beteken nie net vir die wesel nie, maar ook vir Pokkel 'n bietjie geluk.